Wat maak dat mense hulle tyd, hulle geld en hulle middele gebruik om op 'n Saterdag na die Here se huis te kom om daar die plek te kom versier, om dit te kom opknap, om herstelwerk te doen, mooi te maak? Hoekom doen hulle dit? En as ek julle moet antwoord op daai vraag, dan moet ek vir jou sê, ek het nie eintlik 'n antwoord. Al antwoord wat ek het, is dit wat ek in die Bybel lees in Eksodus 35. In Eksodus 35 staan daar hoe die volk hulle self gereed gekry het, hoe die volk hulle tyd en hulle middele gebruik het om die tabernakel te bou, die eerste tabernakel. En die woorde wat jy deurgaans daar lees, is dat hulle hart het hulle opgewek. Hulle hart het hulle aangedryf. Hulle gees het hulle aangedryf. En dan bring hulle hulle goed. En hulle spandeer hulle tyd. En die vaardiges onder hulle kom na vore. Hulle kom kompas bo. En daar is speserye en daar's al die dinge wat hulle na vore bring om daardie by mekaar kom plek van hulle, daar waar hulle die Here ontmoet, om daardie plek te versier, om dit mooi te maak, om dit doelmatig te maak. En dit is eintlik al wat ek na vore kan bring as jy vir my vra, hoekom spandeer mense vandag nog hulle tyd aan die onderhoud van 'n kerk, aan die onderhoud van 'n gemeente, aan die onderhoud van 'n woordbedienaar? Daar is geen logiese verklaring daarvoor nie. Daar is geen logiese verklaring daarin dat mense eintlik hulle self te na sal kom. Hulle kon daardie geld op ander maniere spandeer het. Hulle kon daardie geld spandeer het op hulle vermaak en op wat hulle ook al wou hê, wat hulle dalk selfs nodig het. Maar hulle kom. Hulle bring hulle middele om die Here op hierdie manier te dien. Daar waar dit menslik gesproke, logies gesproke, nie eintlik sin maak nie. Nee, toe nie. Maar daar waar dit sin maak, volgens die wyse waarop die Here met sy volk omgaan. En ek is nog altyd verwonder daaroor. Iets het met daardie menslike hart gebeur. Die Here se gees het in daardie hart gewerk. Wat 'n wonderlike genade is dit. As ons weet dat die Here met ons werk, dat hy besig is, dat hy nog altyd besig was en dat hy nie die werke van sy hande laat vaar nie. Ons stuur net op.